Baie mense dink so: As niemand reageer op my posts nie, dan werk dit nie. En dis presies waar dinge vashaak. Want wanneer jy stilte vertolk as mislukking, verander jou gedrag. Jy post minder, jy twyfel meer en jy raak stiller. Maar hier's 'n denkverskywing wat alles ligter maak. Stilte beteken nie niemand sien jou nie. Dit beteken iemand kyk, dink en leer jou ken. Wanneer jy stilte dus anders vertolk, hou jy aan met wys. Jy hou aan help en jy hou aan praat. En dan verander jou resultate ewe skielik. Nie omdat jy harder probeer het nie, maar omdat jy nie opgehou het nie. Is jou momentum stadig en jy wonder of jy op die regte plek is? Sê aanhou hieronder.